Stel jou 'n werkplek voor waar almal 'n gelyke kans op sukses het. Die Wet op Gelyke Indiensneming, EA, is gebore uit 'n geskiedenis van ongelykheid, met die doel om so 'n omgewing te skep. Maar hoekom maak dit vir jou saak? Die primêre doeleindes en doelstellings van die gewis om onbillike diskriminasie in die werkplek uit te skakel. Om gelyke geleenthede en billike behandeling in indiensneming te bevorder deur middel van regstellende aksiemaatreëls. Om nadele wat deur aangewese groepe, swart mense, vroue en mense met gestremthede ervaar word, reg te stel. Om 'n diverse werksmag te bereik wat verteenwoordigend is van Suid-Afrika se demografie. Om te verseker dat werkgewers proaktiewe stappe doen om diversiteit te akkommodeer en hindernisse vir indiensneming en bevordering te verwyder. Die GIP speel 'n kritieke rol in die transformasie van die Suid-Afrikaanse arbeidsmark om die beginsels van substantiewe gelykheid, waardigheid en nie-diskriminasie te weerspieël. Ten slotte, die doelwitte van die EEG is om onbillike diskriminasie uit te skakel en gelykheid en diversiteit in indiensneming aktief te bevorder, wat 'n meer verteenwoordigende en regverdige werksmag skep. Dankie dat u by ons aangesluit het.